Goeiedag en baie welkom hier saam by ons Oordenking tyd saam. Ons is hier in die heilige week, net voor Paasfees of Goeie Vrydag. Ons is hier waar Jesus saam met sy disippels eet, voete gewas het, nagmaal gebruik of gaan gebruik. En dan sê Jesus hierdie woorde vandag. Hy sê, nadat Jesus dit gesê het, het hy erg ontsteld geword en openlik verklaar, ek verseker julle, een van julle wat hier is, gaan my uitlewer. En ons allemaal weet, hy praat van Judas wat hom verraai het met 'n soen. Maar hierdie is massiewe woorde eintlik vir my en jou en die mensdom. Want eintlik is dit nie Judas wat hom verraai het nie, dis die hele mensdom. Dis jou sonde, dis my sonde. Dis hoe ek en jy maar net vir onsself leef en die selfsug, nê? En dan ontdek ons Christus en dat hy vir ons gesterf het en ons raak lief vir hom en ons besef hoe lief het hy ons. En dan nog steeds, selfs al is jy 10, 20, 30 jare Christen, dan ontdek jy, daar's dae waar jy hom nog steeds verraai. Daar's dae waar jy nog steeds selfsugtig optree. Daar's dae wat jy nog steeds jy glo en vertrou en gehoorsaam is en lief het, soos wat jy moet nie. En dan dink jy aan die woorde, Jesus het voor die tyd geweet, een van julle gaan my verraai. Een van julle gaan my uitlewer. En ek dink dis iets van sy massiewe liefde om vir my en jou te sê, ek weet selfs al die foute wat jy gaan doen, maar nog steeds het ek jou lief, nog steeds vergewe ek jou. Ek weet voor die tyd, jy is mens en jy gaan foute maak en ek het jou nog steeds lief. Nou, dis een van die maniere hoe ek ook nou na myself kyk en na my geliefdes, collega's, mense, kinders, allemaal om my kyk, dat ons gaan nog steeds droog maak en hulle gaan droog maak. En Jesus sê, een van julle gaan my verraai, en ek weet, een van my collega's gaan nie werk soos wat hy moet werk nie, en hy gaan my verraai. Mense gaan my teleerstel, maar hier is die beginsel, Jesus het ons vergewe. En ek en jy, ons kan onsself vergewe, en ons kan ander vergewe. Kom ons dink aan die plekke waar ons om verraai en verloon, maar kom ons dink ook aan hoe groot is sy genade en sy liefde. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons na Jesus toe kan gaan wat weet. Wat weet wat ons doen, wat weet wat ons gaan doen, wat weet van ons swakheid en nog steeds ons lief het. Heere, dankie dat ons ons self kan vergewe en baie dankie dat ons ons mekaar kan vergewe. Heere, ons getrouwste vriende, ons meers loyalste kamerads, heere, mense wat saam met ons werk en ver, hulle gaan foute maak, heere. En ons kan mekaar vergewe. Dankie vir Jesus se voorbeeld in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ek sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.